Kyk, hy's linksbo. Okay. Ek dink dit was verlede jaar toe ons die voorreg gehad het om Uganda toe te kon gaan en al die disipelmakers van Uganda en Rwanda wat deel van ons netwerk uitmaak, daar by mekaar te kon kry vir 'n week en die eerste keer hulle in persoon te ontmoet en 'n hele week te spandeer en mekaar te versterk en op te bou en verder toe te rus en toe die laaste aand met die nagmaal af te sluit waar die koördineerder van Rwanda die nagmaal vir ons gefasiliteer het en ja, dit was net vir my 'n besondere belewenis om dit so saam met daai boeties en sissies te kon gebruik en die voorreg om daar te kon wees om dit te kon doen. Dankie. Op die ry af, Davie. Ja, ek kan so 'n paar jaar terug het ons by Hendrik en Bes Vermote in Maleisië gekuier. Waar hulle is deel van World Outreach en dit was 'n baie intieme nagmaal waar net ek en my vrou en hulle twee saam nagmaal gevier het. Ek sal dit nooit vergeet nie. Dit die eerste keer dat ek ontdek in 'n Bybelstudie saam met hulle gedoen het. Ek gaan miskien laas jaar ook net toe ons hou ook so elke 2 maande nagmaal met DGM met ons Sondagmiddag byeenkoms. En dit is net altyd so groot soos klomp mense van klomp Afrika lande deel het aan die nagmaal. En in die einde het iemand net gevra kan hy 'n lied sing en hy het uit sy hart uit 'n lied vir die Here gesing. En dit het my diep aangeraak wat ek nooit sal vergeet nie. So ja, dit is my 2 baie betekenisvolle nagmale wat ek so vinnig in herinnering roep. Is dit nou reg as ek so praat? Ja. Ek kom uit 'n era uit wat julle seker kan onthou, wat die kinders ons het altyd gewonder nou wat doen die groot mense? Ons het nooit nagmaaldiens bygewoon nie. Dit was 'n lang diens en ons het by die huis gebly. Ons het net gewonder. Ek het altyd gewonder nou wat gebeur nou? So al die geheimsinnigheid rondom nagmaal. So die eerste keer wat ek nagmaal gevier het was met die belydenisaflegging. Dan het ons dan kans gekry om nagmaal te vier saam met die gemeente en dit was besonder want toe het jy nou besef waaroor gaan dit nou eintlik. So daar's baie geleenthede waar ek nou nie spesifiek kan sê dit staan uit of dat staan uit nie, maar ja, nagmaal is 'n besonderse geleentheid en vanaand sal ek altyd onthou. Dankie. Ek het ook maar soos Sterna nou gesê het, nagmaal was ook maar 'n ding wat ou eenmal 'n kwartaal of 6 maande wat ook al by die kerk aangebied het. Maar toe het ek so met COVID tyd, ek weet nie hoe dit gebeur nie, maar iemand het my 'n boodskap gestuur, WhatsApp, en toe het ek by hierdie dokter, by Vader se hart betrokke geraak, van dokter Aver Frost, en hulle het elke dag nagmaal gehou in COVID tyd, elke dag. En ek het hulle maar elke dag het laat stuur hulle vir my die WhatsApp met die nagmaal diens, en so hulle is op Facebook ook, en dan het ek nou maar elke dag ek en my vrou saam met hulle die nagmaal gebruik. En toe was daar gevalle waar toe die land so aan die brand was, as julle kan onthou so ruk terug, toe hulle gesê die EFF het klomp plase aan die brand gesteek en mense daar was groot nood gewees en toe het hulle gebid en ons nagmaal gebruik en die Here dit omgekeer. Toe was daar die brande daar in die Kaap gewees, in die berge, dieselfde storie. Toe was daar daai slag toe die EFF daarby, ek dink is daar by Senekal, toe hulle en die boere so teen basies in konfrontasie was en almal het gedink dit gaan nou 'n burgeroorlog wees. En op nommer 99 het die Here dit omgedraai. Ook deur die nagmaal so was dit deur COVID tyd ook maar. So nagmaal het vir my spesiaal geword uit die geleentheid uit en ek hou nog elke aand so by myself waar ek bly
luister ek vir hulle, dan Dr. A vir hulle, dan bid ons oor alles en dan bid ek saam met hulle en dan hou ons nagmaal. Maar wat vir my, as ek eens nagmaal moet uitsonder, toe president Trump nou laas keer verkies is, met die verkiesing, toe het hulle me gedink, hy gaan nooit weer inkom as president nie, en toe, weer eens kom het op my selfoon, ek weet nie eens eintlik hoe dit gekom het nie, maar toe kom ek op 'n groep af wat toe nagmaal hou, en hulle het 'n lang ruk gebid, seker 2 ure lang, verskillende mense in verskillende lande gebid, en musiek gespeel, en sang, en toe op die einde met 'n nagmaal afgehou, en toe het president Trump ingekom as die president. Ek weet ook in die verlede het hy baie gedoen om goed in plek te stel om die abortus in Amerika afgestel te kry. En hy het baie mense hou nie van hom nie, maar hy het baie tog maar gedoen vir die Christene, vir die Christendom. So dit was vir my 'n spesiale gewees, daai nagmaal wat ek saam met die groep reg oor die wêreld het hulle, almal het so ons nou vanaand doen. Dis mense van oor die wêreld wat saam nagmaal hou, virtueel. So daar lê vir my groot krag, vir my persoonlik, lê daar groot krag in die nagmaal, nie in die brood en die wyn nie, maar dit Jesus se bloed en verdienste vir ons so groot verlossing bewerk het, en vir ons so groot geleentheid gee as ons op Jesus se verdienste alleen vertrou, dat ons 'n oop weg na die Vader het, en dat die Here vir ons die krag wat Jesus uit die dood opgestaan het, en wat die Vader Jesus uit die dood het opgewek het, daai krag is tot ons beskikking. So die nagmaal het vir my in daai opsig spesiaal geword, maar as ek daai een nagmaal moet uitsonder, was dit vir my 'n spesiale nagmaal gewees. Dankie. Chris? Ons het in ons bediening baie 'n nagmaal al aangebied in gemeentes en preke. Elke keer wat ek die nagmaal in 'n gemeente, in 'n erediens gedoen het, dit het my dikwels tot trane gelaat beleef. En dan moet jy nou maar jou status hê, en dan het ons nou nog sulke lang formuliere gelees in die tradisie van die ou tyd. Maar hierdie formuliere was vir my ook elke keer so kosbaar, goed uitgewerk. Deesdae is alles net so vinnig. Ek wil een spesifieke nagmaal. Ek was ingenieur vir 'n ruk, en ek het toe die kom werk in Pretoria, en ons het in 1972 'n groepie gegaan na die Olimpiese spele in München. 'n Groot groep. Ek dink ons was 120 Suid-Afrikaners. En ons kom daar en ons bly in 'n kasteel saam met 3000 mense van oor die wêreld. Dit was, ek dink, Youth with a Mission. En mense soos broer Andrew en Corrie ten Boom, kan nie meer al die name onthou. Het ons die Sondag 'n nagmaal gehad. In die Oopte, die ou kasteel het 'n groot binnehof gehad. En ons het 3000 mense so in daai binnehof. En daar het hulle vir ons nagmaal gebruik. En ja, dit het my, daai hele week het my geweldig geruk, maar hierdie belewenis, dat ons Jesus se dood so kon beleef. En nou wil ek net 'n laaste sin sê, 'n gewone maaltyd wat Jesus aanbied vir sy disippels. En 2000 jaar, 2026 of 2000 jaar later, is dit nog steeds dwars deur die Christelike wêreld.
iets wat herhaal word. Die Bybel sê elke keer as jy die maaltyd eet, onthou. En ja, as ons nou die maaltyd gaan eet, Chris, jy kan nou maar weer voortgaan. Ek het die voorreg gehad om 'n Messiaanse Pasga by te woon by die Messiaanse gemeente in die Kaap. Ek het toe later die Afrikaanse liturgie van hierdie Pasga gekry en 'n paar keer dit self aangebied. En dit moet ek vir jou sê, dis 'n belewenis vir elkeen, veral wat dit vir die eerste keer meemaak. Want jy loop deur die geskiedenis van die Bybel tot by Jesus. Nou in die Pasga liturgie of van gebruik hulle 5 bekers. Die eerste beker is beker van die heiliging. Tweede beker die van die verlossing, wat nou insluit die verlossing uit Egipte en die hele storie daar rondom. Derde beker is die beker van dankbaarheid, danksegging. Die vierde beker is die beker van lofprysing. En dan het party ook die 5de beker, die beker van Elia, want die verwagting was Elia sou eerste gekom het en dan die Messias. Nou voor elke beker is 'n dankgebed of 'n seëngebed uitgespreek. Geseënd is U, Here, ons God, koning van die wêreld, wat die vrug van die wingerd gee. En by die gebruik van die brood was die seëngebed. Geseënd is U, Here ons God, koning van die wêreld, wat die aarde voed en brood uit die aarde laat voortkom. Nou Jesus het die Pasga gebruik in die heeltemal 'n nuwe inhoud kom gee, die nagmaal soos ons dit ken ingestel. In 1 Korinte 11 lees ons: Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, waarskynlik met hierdie woorde: Geseënd is U, Here ons God, koning van die wêreld, wat die aarde voed en die brood uit die aarde laat voortkom. En hy het die brood gebreek en dit vir hulle gegee en gesê, gebruik dit tot my gedagtenis. Kom laat ons die brood geniet en vir 'n oomblik aan die Here dink. Net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en die seënbede gebid: Geseënd is U, Here ons God, koning van die wêreld, wat die vrug van die wingerd gee. En hy het ook gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed verseël is. Gebruik dit elke keer as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. Kan saam drink. En Paulus sê verder: Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Saam met ons die dood van die Here verkondig. Ons wag tot hy kom. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat U U volk uit Egipte uitgelei het. Dankie dat U die Pasga gegee het as onderrig en herinnering van U magtige verlossingsdade.
Dankie Jesus dat U die belofte van Pasga, dat U sou kom, waargemaak het met die nagmaal wat sê U het gekom. Ons neem U verbond in herinnering en verbly ons daarin dat U die verbond met U bloed verseël het. Vader, Seun en Heilige Gees, ons dank U, ons aanbid U, ons eer U, laat U naam geheilig word. Amen. Amen. Oom Chris. Baie dankie. Ek kan sê ek is dankbaar vir die mooi belewenis. Dankie Chris vir die inisiatief. Dit was vir my nou baie Ek is besonder om so besonder dankbaar, want ek het bietjie moedeloos gewees, want die ouens verskyn het nie, geregistreer het nie op daai groepie nie, en een na die ander het skoning gemaak. En Chris het ook nie geregistreer nie, en toe dink ek, hy gaan ook nie hier wees nie. En ja, die ou Sakkie. En ja, so prys die Here, ek het vroeër die aand 'n bietjie stil geword en ek het gesê, Here, ek sien nou net 3 name. En wil U nie vir ons 6 mense gee nie? Hier is ons nou 6 mense. Ek wil regtig sê, dis vir my 'n klein ietsie wat dit vir my absolute bevestiging gewees. En dan is ons huis verkoop intussen. Kan net vertel, kan hulle my hoor? Ek het Goed. vandag na die winkelsentrum Centurion Mall toe gegaan en ek word elke keer eintlik sien ek iets wat my beskaam, want soos wat die ouderdom kom, loop 'n mens maar partykeer nie so gemaklik nie, maar ek het 'n man gesien in 'n reistool. En toe dink ek, mens neem dit so as vanselfsprekend aan dat jy daarom normaalweg kan beweeg. En hy het 'n groot aanpassings in sy lewe. Hy lyk nie baie oud nie, so ek weet nie wat met hom gebeur het nie, maar ek het maar net weer besef, mense het baie om voor dankbaar te wees. En ek is net baie dankbare gevoel vir my lewensmaat wat saam met my die Here volg. Ons het nou 'n goeie vriend van baie jare, met Roy Skraal wat in George afgetree het. Sy vroutjie is nou oorlede hierdie week. En ons dink nou baie aan hom. Hy het gelukkig sy kinders so 'n week terug laat kom. Sy het kanker gehad en sy het dit eintlik oorwin. En die kanker het weer teruggeslaan. Maar dit het my net weer baie dankbaar gemaak vir nog 'n lewensmaat. Ons sien baie mense om ons wat maar 'n lewensmaat verloor, en dit is maar 'n swaar ding wat oorkom. Maar daarvoor is ek net dankbaar. Dis maar genade om nog jou lewensmaat te hê. Ek hier by Petra aangekom het ons nog 3 maande kursus in kinderbediening gehad. En hier was 'n jong man uit Pakistan. Hamid Bhatti. En ek het nog kontak met hom behou. Hy het teruggegaan Pakistan toe, het verder opleiding gekry as pastoor, met 'n kerk daar begin. En nog 'n wonderlike bediening. Ek het nou vir my 'n paar foto's gestuur. Onlangs 'n week of 2 het daar 10 nuwe mense in hulle gemeente tot bekering gekom en is hulle gedoop. Nou kry ek ook uit die berigte dat in Pakistan, alhoewel die vervolging in die groot deel daarvan nogal erg is, kom daar nou duisende mense na die Here toe. Ek weet nie of julle die berigte al gekry het nie, maar ook op ander plekke, selfs in Londen en in Australië, waar daar nou baie mense tot bekering kom en gedoop word in openbaar. Maar dit stem mens net tot groot dankbaarheid en tot verbasing eintlik. Nee, ek is dankbaar vir vanaand. Dit was vir my 'n besonderse belewenis, die nagmaal saam op die manier.
En ook vandag die tyd saam met twee disipelmakers van Olivenhout wat ons baie tyd mee saam kon spandeer vandag en net hulle erns en toewyding en getrouheid is net wonderlik om te beleef. En dis lekker om in hulle te kan inbou die hele tyd en net te sien hoe hulle uitvoering gee aan dit wat hulle hoor. Ja, dit is die wonderlikste voorreg om dit te kan beleef. So ek's dankbaar vir hulle. Ek is ook maar dankbaar, soos julle ook nou gesê het, dat 'n mens nog gesond is, dat jy nog soveel geleenthede het om die Here te kan dien. Dat die Here maar elke dag by ons almal is en vir ons almal sorg en vir ons so genadig is. Sy goedheid is oorvloedig. En ek verbaas my altyd as ek baie keer dan raak as 'n mens wil negatief raak en jy dink maar niemand dien meer die Here nie, dan dink ek altyd wat die Here vir Elisa of wat Elisa vir die Here gesê het toe hy gevlug het, toe hy daar in die woestyn is, toe hy vir Jezebel gevlug het, toe sê hy Here, ek is die enigste een wat u gedien het en wat oorgebly het. En toe sê die Here vir hom, nee, daar's nog 7000 ander wat nie die knie voor Baal gebuig het nie. So, dit is vir my altyd wonderlik as ek hoor almal van julle se getuienisse, nou besef ek, die Here bou sy koninkryk. Al sien ons dit nie altyd nie, al besef ons dit nie altyd nie, die Here bou sy koninkryk, en die helse magte sal dit nie oorwin nie. Ja, Die Here sal sy doel bereik. Hy sal sy doel bereik. Jesus sê daarso in ek dink as Johannes 6 het hy gesê, al wat die Vader my gegee het, sal na my toe kom. Goed, ek wil hê dat ons nou gaan na die new statements van verlede week. Ons was nie almal hier nie, maar die van ons wat besondere besluit geneem het. Ons het verlede week uit Handelinge 2 gewerk en vir al die eerste bekeerdes daardie gedeelte gedoen. Giepie, het jy ietsie wat jy wil deel? Oor jou I will statement, vir wie jy dit gedeel het? Ja, ek het gesê ek wil dit met die twee manne van Olivenhout Bosch deel en net vra hoe naby is ons in ons disipelmaak praktyke aan dit wat ons daar lees. Wanneer Petrus gesê het, toe die ouens vra, wat moet ons doen? Toe sê hy, bekeer julle, doop julle, en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. So ek kon dit nou vanmiddag met hulle deel en vra, maar hoe naby is ons daaraan? En hulle het net gesê, nee, ons het soveel ander dinge ook ingesit, dat die doop het so 'n groot ding geword, dat dit 'n groot gereëlery is en oor maande eers kan gebeur, eerder as om net daar en dan te kan doop, hulle wat tot bekering kom, en seker te maak, hulle ontvang die Heilige Gees, want anders, hoe kan hulle die Jesus leefstyl leef sonder die hulp van die Heilige Gees? So, dit het hulle baie geraak, en ek is oortuig, hulle gaan kyk na hulle praktyke vir vorentoe, om meer in lyn met daai Handelinge 2 vers 38 te kom. So ek is baie dankbaar vir verlede week se teks, dankie. Magnus? Jong, ek het nie my huiswerk gedoen nie. Ek sal maar volgende keer kom sê, die ding wat my geraak het is, die belofte is vir julle en julle kinders. Nou ja, ek wil met 'n paar mense gepraat het oor hoe die geloofsoordrag van ouers na die kinders toe gaan, dat die kinders ook weet die belofte behoort aan hulle. Ek het met enkele persone gepraat, maar kom dat ek my daarmee verstaan. Ek hoop ek sal volgende keer meer hê te sê hieroor. Ja, ek het persoonlik die afsluitingswoorde, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Het ek net weer opnuut besef hoe belangrik is die gebed. Dit het vir baie van ons net 'n tradisie of so
so ters mens weet dit is nie regtig 'n verwagting wat Ja. tot God nie. Dit is so tot die woorde wat jy gebruik wat soos tradisie word. Ek het nie genoeg daaroor gedink hierdie week nie, maar dit is deel van my I will om bietjie daaroor dieper te dink oor die gebed. Ek wou net gesê het ons doen 'n Bybelstudie uit Johannes by die kerk. En Jesus se gesprek met sy disippels voordat hy gekruisig is en hoe baie hy verwys na die Heilige Gees. En hier die stuk in Handelinge wat ook wys op die krag wat die Gees ons gee, die vrymoedigheid. En ja, ek het nou nie spesifiek met iemand daaroor gepraat nie, maar ons het wel daaroor gedink vandag in die Bybelstudie en met mekaar gedagtes gedeel. Dankie. Jan? Ja, ek het na laas keer se samekoms het ek ook net weer besef hoe belangrik dit is dat 'n mens doelbewus, intentioneel sal bid vir geleenthede en sal kyk vir geleenthede. Spesifiek wat Dominic Chris laas keer vertel het van die persoon in die restaurant. So ek het die ouens, daar was iemand wat by ons werk het, ons so mense wat karre was op Maandag, Woensdag en Vrydag. En toe hoor ek daar's Christelike musiek en ek luister toe weer. En ek gaan toe na die swart man toe en ek sê vir hom, is jy 'n Christen? Luister jy? Ek sien jy luister Christelike musiek. Sê hy vir my, ja, dit is op, ek dink hy het gesê Radio 2000, saai Christelike musiek party rukke uit. Toe kon ek 'n aanknopingspunt by hom kry. Kan ons dit net so terug? Kan iemand vir ons so 'n bietjie kort dit opsomming terug vertel? Net daai gedeelte van die gebed van die gelowiges nadat hulle losgelaat is en wat dit toe daarop uitgeloop het. Nou is jy probeer. Ja, ag na hierdie gesprekke nou met die raad en die familiehoofde het Petrus en Johannes toe teruggegaan na hulle medebroers toe, medegelowiges. En hulle het gaan vertel wat hierdie mense sê en hulle het almal in samehorigheid gebid tot die Here. En die Here aanbid as die Here die hemel van die hemel en die aarde en hom aanbid wat alles gemaak het, die Skepper God. En het ook verwys na waar Dawid verwys het na die konings en die soos Christus sê die heidene nasies en konings wat probeer saamspan teen God en die Here en die gesalfde. En hulle het toe daarna ook verwys na wat gebeur, juist dit wat nou gebeur het met Herodes en Pilatus en so wat saamgespan het teen Jesus. So hierdie belofte het so waar geword. En maar die Here het dit vooruit beplan en dit vooruit beskik wat dit sou gebeur het. En nou vertel hulle ook van hoe hierdie mense hulle nou dreig. Maar dit het eintlik met vrymoedigheid laat getuig het. En hulle het nog steeds gebid dat Here u genesing bring. U strek u hand uit oor al die heiliges. En toe hulle gebid het die geboue geskit en hulle het verder weer vervul met die Heilige Gees. Iets in daai lyn. Ja. Baie goed. Ja, nee, dankie. Ek dink ons gaan sommer oor om 'n I will statement vir onsself te beplan.
Ek sal graag begin. Ja, die woord vrymoedigheid. Ek het dit ook nou in die groepie bietjie gedien. Beklemtoon laat ons na die woord bietjie kyk. Wat my opgeval het in die laaste vers is, hulle is eintlik 'n tweede maal met die Heilige Gees vervul. As jy dit in jou Handelinge 2 se uitspraking nou sien, as die eerste maal. En die Handelinge 2 lê hulle klem op wat almal in tale gepraat. Maar hier wil dit nou eintlik sê, hulle is die teken van dat hulle met die Gees vervul is die vrymoedigheid wat hulle gehad het om die woord te verkondig. Ten spyte daarvan dat hulle gedreig was om glad nie meer in hierdie naam te mag praat nie. En my I-will statement is regtig dat ek meer vrymoedigheid sal hê op deur die Gees gedring, nie deur my eie woordjies nie, deur die Gees gedring, vrymoedigheid om die woord van God te verkondig. En vir wie, die ou wat op my pad kom, soos die Here dit lei. Julle weet? Ja, wat my opval en wat ek weet ek moet beoefen hierdie week is om wanneer dinge dalk moeilik raak of daar uitdagings is, om nie te begin kla nie en te murmureer nie en iemand op te soek om by te kla nie. Hulle het gaan die nuus gaan deel met hulle gelowige vriende, hulle geloofsgemeenskap en toe het hulle dadelik gebid, toe het hulle dit na die Here toegevat en met hom daaroor gepraat en dit aan hom so oorgegee. En toe sien ons wat is die gevolg van hulle gebed. Nie dat hy die dreigemente wegvat nie, maar dat hy hulle alles gee wat hulle nodig het om getuies te bly vir hom daarin. So net regtig nie te verval in 'n kla wanneer daar uitdagings is nie, maar te bid in die uitdagings, regtig te bid en te vertrou dat die Here mens daarin gaan help en daardeur gaan lei. So dit is my I will statement, nie kla nie, maar bid. Ja, ek het ook baie gedink oor die vrymoedigheid, maar my I will statement, dit sluit bietjie aan by Giepies in die sin van begin met aanbidding, wanneer dinge swaar gaan, wanneer dinge onmoontlik lyk, en dis wat ek vir myself onderneem, om dan eers te aanbid en te loof en die Here te prys, soos wat hulle hier gedoen het, eers teruggegaan het, maar met wie het ons hier te doen, wat dinge in 'n oomblik kan verander, dat 'n mens, dat ek dit sal doen hierdie week ook, wanneer dinge, dat ek nie vaskyk in daai golwe nie, maar dat ek die Here in die eerste plek sal loof en aanbid, en dan sien wat sal volg. Iets wat my getref het is hier op 'n paar plekke word Jesus genoem die heilige dienaar. Ek het Sondag nou gepreek oor Matteus 20 waar Jesus gesê het die wêreld sjant rond mense rond, dit moenie by julle so wees nie. Dan sluit hy af en sê ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Die een wat groot is onder julle moet sy dienaar wees. Nou ek sal 'n bietjie gaan kyk of daar ander plekke ook is wat Jesus die dienaar genoem word. Maar my I will statement het gekom toe ek nou weer hier lees, toe hulle dit hoor, het hulle almal saam tot God gebid en gesê. Nou omdat ek 'n dominee is en ek met mense praat, is die verwagting dat jy die gebed sal doen. En dan doen ek partykeer maar 'n gebed vir iemand. Maar hierdie ding raak my aan dat mens tog moet saambid. En saambid is nie net ek bid en jy sê ja nie. Elkeen moet maar spontaan ook saambid. Hoeveel sulke geleenthede mense kan kry om saam God te gaan bid
en te vra en oor te gee aan sy wil. Iemand anders? Ek wil maar net saamstem met almal, dit vat dit baie mooi saam. Daai eendragtige gebed saam met ander gelowiges en miskien is dit ook 'n leemte en moet 'n mens doelbewus werk daaraan. Mens kan selfs oor 'n telefoon saam met iemand bid. As jy weet daai persoon het nood, of jy kan selfs net bid en sê help my of ek het hierdie uitdaging of wat ook al. Formuleer dit in 'n uitdaging. Ja, die gemeenskap van die gelowiges en ek wil probeer om dan doelbewus iemand miskien dan deur 'n telefoon op te soek en te sê, is daar iets waarvoor ons vir jou kan bid en ja, Ek het nou mooi geluister wat julle almal gesê het en ek het terwyl julle dit sê, het ek gekyk na die Bybel is oop hier voor my. Ek het gekyk na die verse wat ons gelees het. So ek dink die groep het dit akkuraat opgesom, so ek stem saam met wat die groep gesê het. Dankie. Vriende, ja, ek wil eintlik net weer blaai na hoofstuk, die volgende hoofstuk 5 en dan die vervolging van die apostels daar in hoofstuk 5 vers 17, so die tema gaan voor, die tema van hulle word belet om verder in hierdie naam te praat. En dan die antwoord van die disippels, mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan die mense. En hoe dat die apostels weer ingeroep word en hulle word geslaan en hulle word belet om weer in die naam van Jesus te praat. En hoe dit dan daar uitspeel, hoofstuk 5 se laaste verse. Hulle was bly dat hulle bevoorreg was om te hulle van die naam van die Here vernedering te lei. En hulle het nie opgehou om die mense elke dag in die tempel en in hulle huise te leer en die evangelie te verkondig. So kom ons neem dit as ons doen tot vir die week wat voor lê. Ek weet nie of iemand nog iets wil deel nie, dan kan ons oorgaan in gebed. Ons het nou heelwat oor gebed gepraat vanaand, ons kan miskien bietjie doelgerig saam met mekaar bid nou. Enige iemand wat nog iets wil deel? So kom ons bid vir mekaar. Ek stel voor ons bid vir in die besonder vir iemand, vir een van die persone op ons groep, en dan daai persoon gaan dan weer voort en bid vir iemand anders, en so kry ons elkeen 'n kans hier en bid ons vir elkeen van ons. Sal ek sommer begin? Here, ek wil in die besonder vir Dawie, wat vanaand die eerste keer hier saam met ons is met sy jare se diens in die kerk en sy besondere passie vir U, vir die evangelie, vir die disipelskap proses. Ek wil hom aan U opdra ook in die laaste fase van sy werksjaar, dat U vir hom regtig sal 'n goeie aflooptyd gee en dat hy regtig met opgewondenheid sal heen kyk na 'n volgende fase
voltydse fase in diens van wat u vir hom het. Ek bid vir hom, vir Annelies, vir hulle twee saam, vir hulle familie. Ek bid dat die vrede van God oor hom en sy huis sal wees. In Jesus se naam. Amen. Amen. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg om so een te wees vir u, 'n familie. Hulle is ons ver van mekaar, is ons baie naby aan mekaar. Die nagmaal het ons nog verder gebind in u. En dankie vir die voorbeeld wat ons vanaand weer kon sien van Jesus die slaaf, maar ook hoe hulle as slawe u gevolg het. En dit ons ook aanmoedig om met vrymoedigheid in hierdie lewe ook vir u te getuig. Dankie dat ek vanaand vir Dominee Chris Erasmus kan bid. Dankie ook vir die paadjie wat hy geloop het, ook met sy lewe van toewyding en lering en onderrig en bemagtiging van ander mense. En ek wil hom ook opdra vir sy gesondheid en sy pad vorentoe, daar by die Dorings, dat jy hom nog kragtig sal gebruik, dat hy lig en sout sal wees, en dat jy hom en sy geliefdes ryklik sal seën, om dag vir dag met u te stap, en ook mense van vrede te ontmoet, dat hy ook op dieselfde pad kan saamneem. Seën hom, Here, seën sy geliefdes ook, en seën sy roeping en sy pad vorentoe. Dankie vir die eenheid wat ons ook saam kan hê vanaand. Ons loof en ons prys u naam. Amen. Ons dankie, Vader, Here. ja, gaan verder doen, Chris. Dankie Here dat ons so saam kan wees in die gees, alhoewel ons baie ver van mekaar is. Dankie dat u ons met die waarheid van die evangelie en dit wat ons ook in die nagmaal sien en beleef, aan mekaar bind, maar ook aan ons roeping. As ons dink aan die apostels, hoe hulle begin het, seker ook maar huiwerend, maar toe die krag van die Gees oor hulle gekom het, het hulle vrymoedigheid gehad en niks het hulle mee gestuit nie. Dryf ons op nog steeds met daardie krag. Die wêreld lê oop en u stuur ons in hierdie wêreld in. Here, ek wil besonder ook bid vir Sterna. Dankie dat sy saam kan wees van die groep, dat sy soveel jare ook vir Chris kon bystaan en hulle as 'n span kon saamwerk. Daar lê vir hulle heeltemal 'n nuwe fase in hulle lewe voor met die trek, maar 'n trek self maar baie trauma bring, dat hulle dit sal beleef as iets wat vir hulle nie ver terughou nie, maar juist vorentoe gaan. Laat alles wat hulle doen met die trek en die inskit in 'n nuwe plek vir hulle self aangenaam sal wees, maar ook tot lof en eer van u groot naam. In Jesus se naam bid ek dit en vra dat u hulle sal seën. Amen. Here, ek wil bid vir Jan vanaand en ek wil u dank ook vir hierdie groepie en vir die voorreg om deur middel van die tegnologie so aan mekaar verbind te wees. Oor alle grense heen, Here. Afstand nie 'n faktor hoef te wees nie. Ek dank u, Here, dat u ons saambind en dat ons ook mekaar kan bemoedig op die pad. Wees met Jan in elke geleentheid wat u vir hom gee, waar hy ook vertel het hoe hy met mense gesels. Wil u vrug gee op wat hy doen? Wil u hom kragtig gebruik? Ek vra dit in Jesus se naam. Here, dan dank ons u ook vanaand vir Chris, wat ons hierin voorgaan, en al die reëlwerk doen, sodat hierdie groepie kan gebeur. Dankie vir hoe u dit op sy hart kom lê het. Dankie vir hoe u ook vir hom bevestiging gee, dat u by hom is hierin. Hy het gevra vir 6 mense, en ons was 6 mense, u het sy gebed verhoor, en u het dit vir hom gewys. Ek bid dat hy van krag tot krag hierin sal gaan. Ek bid dat u nog meer mense vir hom sal voorberei buite hierdie groep.
mense wat moontlik nog ver van U af is, maar wat bestem is om naby te kom en om ander ook nader te trek aan U, dat hy hulle sal ontmoet, dat U sal toesien dat sy pad met hulle sal kruis en dat hulle sulke groepe sal maak soos wat ons hier kan beleef en dat hulle net so wonderlik dit sal beleef om van U te leer uit U woord uit en dat U hulle sal trek na Jesus toe, dat hulle disippels van Jesus sal word wat weer disippels sal maak. Here, ons dank U vir Chris se bediening, ook onder die moslems, Vader, bid ons dat U vir hom baie deure van die woord na hulle toe sal oopmaak en regtig honger mense sal stuur, mense wat nie honger na brood nie, maar na U woord en na verandering in hulle lewe, dat hy hulle sal ontmoet en dat hy vir hulle tot 'n seën sal wees, en dat U hom sal gebruik om hulle ook na U toe, na U seun Jesus Christus toe te bring. Dankie dat ons hom daarvoor aan U mag opdra in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Here, dankie dat ons so kan saamstem met al die gebede wat vanaand gebid is. En dankie dat U elkeen van hierdie mense gebruik het om vir U koninkryk uit te brei en hulle geseën het. Ons stem saam met wat gebid is. Ek bid ook spesifiek vir Giepie, dat U ook vir hom en sy bediening sal seën, hom en sy familie en al wat sy medewerkers is, dat U ook groot vrug op hulle werk sal gee. En dankie dat U vanaand vir ons kom riglyne gee het. Help asseblief vir ons om hierdie riglyne prakties te gaan uitlewe. Ons prys en dankie daarvoor. Amen. Amen. Nee. Baie dankie. Een ideaal wat ek maar bedurig voorbid is dat nuwe ouetjies sal bykom. Ja, wil jy nie ook weer moeite doen om een individu in te trek ook by die Zoom groep nie. My droom is dat ons 4 groepe sal hê, 5 groepe, 6 groepe, 'n Engelse groep, nooit jou, jy moet gerus op die groepie haar getuienis lees. Sy wil ook haar eie groepie in Amerika begin onder, ek dink is Laos mense. Ja, dit is dit. Baie dankie, mag u almal 'n geseënde week vorentoe hê. Baie dankie. Mooi aand. Seën. Mooi aand vir almal. Totsiens julle. Bye. Totsiens. Mooi aand vir almal. Bye bye. Lekker.